Dele van Weskus is mos nou vakansies. En die mense gaan mos nou graag Lammersbaai toe en Langebaan toe en Lientjiesklip toe of daar aan Velddrif toe en Elandsbaai, Lammersbaai en dan maar die een wat ek dink waar die mense die lekkerste vakansie hou van almal. Ek wil nou nie moeilikheid maak hier nie, maar en ek praat onder korreksie, maar wat ek nou al beleef het, want ek was nou al oral gewees, waar die mense die lekkerste saam met mekaar kuier, nie noodwendig lekkerste daar kuier, en dit is by Strandfontein. Nou Strandfontein is mos nou 'n plekkie wat jy ry na hom toe en dan kamp jy daar. Jy moet al jou goed saamvat. Wel, daar's nou deesdae 'n winkeltjie en daar's 'n lekker kuierplek al daar. Jy weet, so hy het al baie mooi ontwikkel. Maar die tipe mense wat Strandfontein toe gaan is almal hierdie, wat ek amper sê, 80% van hulle is hierdie stout manne. En ja, en daar sit natuurlik die hele gesin en almal is daar in die karavaan. Kyk, hulle kom met hulle karavane. Daar's van hulle wat nou daar teen die see staan en ander wat nou op die vlak bo staan en dan is daar so 'n perdeskoen waar hulle wat sulke lae het waar die ouens ook kampeer. En ek kan vir jou sê, het maak nie saak waar jy kampeer nie. Ek gaan vir jou nou sê, dit gaan lekker wees. Want daai manne kan lekker kuier. Maar die mense sê, ek gaan nie sê ek sê dit nie, maar of dit die waarheid is, wel, dit sal jy moet self beleef as jy nou ooit Lammersbaai toe of daai plekke na toe gaan, maar in hierdie geval nou veral Strandfontein. As jy daar na toe gaan, dan gaan daar nou een ding wees wat vir jou baie en aardig is. As dit nou die 6 uur se kant in die aand kom, dan steek die manne nou hulle vuurtjies aan. Jy weet, dis mos nou maar een van die tradisies daar. Elke aand word daar gebraai of potjie gekook of wat ook al op die vuurtjie gaan gaar maak. 'n Vrou die koekie in die kombuisie of koekie binne in die karavaan nie. Manne maak kos en daar is sommer genoeg braaibroodjies en goed wat sommer die volgende oggend vir breakfast kan wees. En dis natuurlik nou die manne se lekker ding is daai braai. Hulle is, wat ek nou al gesien het of wat ek sê, iewers wat die ouens nou vir my vertel het, is dat as die vuur aangesteek word, as hulle sien pappa steek die vuur aan, begin die kinders te huil. En nou ek kon dit nie lekker verstaan nie. Nou sien ek die pappa steek vuur aan en daar begin die kinders te huil en dan steek daai pappa vuur aan en dan begin daai kinders ook te heel verward te raak en dan steek ander pappa steek vuur aan en daai kinders begin dan ook met lang, jy weet, gesigte daar so sit. En toe kyk ek nou die storie so en soos die aand nou verloop, toe kom ek nou agter, maar pappa maak vuur. En maar elke keer as die kole gereed is om te braai, dan sit hy net nog hout op. Nou ja, later is dit nou 8 uur, die kinders is honger, hulle het nog nie kos nie. En later is dit 9 uur, nou begin hulle erg honger raak, want hulle wil nog gaan slaap ook. Want dit is môreoggend vroeg is dit weer uitgaan vir gaan kreefduik of wat ook al. So, as dit by 10 uur se kant kom en papa weer hout op en hy het nog nie begin braai nie en mamma het al die braaibroodjies klaar gemaak, spesiaal vir die kinders en als. En so 'n paar dae later toe sien ek, maar hier is nou iets anders besig om te gebeur. Toe pappa nou die vuur aansteek, toe die kinders nou nie meer begin huil nie. Toe gaan hulle in tent toe en toe maak mamma so lank vir hulle broodjies, want hulle weet daardie aand kry hulle nie kos nie, want pappa gaan nie op wil braai nie. So toe het hulle nou maar 'n plan gemaak en hulle het my so dink aan my pa ook as hy vir ons